Ek is Frik van Rooyen. Ek boer hier so in die Colini district, nabij Lichtenburg. Ons boer op so 4000 hektaar wat ons aanplant akkerbou gewas. Ek boer nou so 24 jaar, maar ek is in landbou betrokke seker vir 2 keer so lank. Die laaste bankbestuurder wat op Lichtenburg was, het gesê, dis lekker om met boere te werk. Na een mis hoes of 2 as het weer reen, dan kom die boer in en hy betaal sy volle rekening. So weer was altyd in die verlede vreselik belangrik geweest om die boerdery in stand te hou. Ek is nou al vir 24 jaar, gebruik ek hierdie multi-perl risikoversekering. Dit is, ons af jou vraag, is dit ekonomies levensvatbaar? Na 24 jaar wil ek die saak nog vir myself uitmaak, ek weet nie. Ek het die 24 jaar 2 keer een eis gehad. En hier kom Syngenta met een produk. Die oukies was hier gewees, hulle is ook bezig met herversekeraars te onderhandel. En hulle is bezig om een produk aan mekaar te sit, wat werkelijk in die rechte richting beweeg van die risikobestuur. Soos een mens dit wil sien, of een deel van jou risiko in boerdery te bestuur. AgriClimb is een produk wat Syngenta veld te bring om die boer te ondersteun in droogte klimaat. Die risiko daaraan verbonde in terme van weerstoestande en die uitdaging wat het bied vir een boer in sy besluitneming om te investeer in Syngenta in een hoë kwaliteit product of nie, word daardoor beïnvloed. Dus het Syngenta die geleentheid gesien om vir die boer een oplossing te bied, waar ons as Syngenta sê, meneer die boer, die staan nie alleen. Indien het op jou plaas droog is, het minder reën in een sekere tydperk, deel ons met jou die risiko en ons sal vir jou potentieel een kontant uitbetaling kan gee in die kritiese tydperk van jou gewasse. AgriClimb verminder die boerse risiko. Ons weet, ons is blootgestel aan die weer, dit help net om die boerse risiko te verminder. Ek sal AgriClimb voorstel aan enige boer, want dit voeg waarde toe tot die Syngenta produk. Die laaste tyd is weer meer die instigator van 'n klomp veranderlik is. En dit is nie so maklik om net met 'n goeie oes jou rekening mee te gaan dienst nie. Daar is ander veranderlik is wat nou inkom, as gevolg van weerstoestande. En ja, hoe bestuur ons die toekoms daarmee nou? Die initiatief wat hulle geneem het is vir my fantasties. En om hierdie produk bekend te stel, om risikoprodukte meer beskikbaar te stel vir boere, want die groot probleem met risikoprodukte is hoe word hy op die grond aangebied en hoe gaan hy bestuur word, so dat daar nie een soort van een moral hazard in die ding is nie. Dit is een product wat gratis is, waar die boer geen additionele kostes uit die sak uitjaag nie. Na investering op een goeie program van Syngenta producte, hak ons die aan en sê, meneer, hier is vir jou iets extra wat jou eintlik baie meer in die sak kan bring en vir jou bietjie iets teruggee aan die einde van die seisoen, indien dit minder reën. Alle agente wat ons produkte versprei, het toegang tot die produk. So u as kliënt en u as produsent is welkom om die naaste Syngenta agent te kontak om bietjie meer inligting uit te kry oor AgriClimb.